Almal is gaande oor skrywer Wilna Adriaanse en Eindspel, die vervolg op haar blitsverkoper Dubbelspel, is nou hier. Boeiend tot op die laaste bladsy. Eindspel, die lang verwachte opvolg op Wilna Adriaanse se naalbuitspanningsroman Dubbelspel is hier. Ellie McKenna hou van haar nuwe lewe op die platteland. Sy het kans om te besin oor haar pa se dood en te herstel van die letsels wat haar laaste saak as polisievrou gelaat het. Maar s'nachts soek sy steeds in haar lyste en diagramme na leidrade. Dis hoekom sy nie verbaas is toe hulle op laas opdaag om met haar af te reken. Eindspel, deur Wilna Adriaanse, nou beskikbaar. Dion Meyer is nie net een van ons landse gewildste spanningsverhaalskrywers nie. Hy druk ook sy stempel af as draaiboekskrywer. En in sy nuwe boek, Jagveld en ander draaiboeke, kan jy nou 4 van sy draaiboeke self lees. Jagveld en ander draaiboeke is 'n eerste in Afrikaanse literatuur. Gewilde misdaadskrywer Dion Meyer lig met hierdie boek die sluier op die draaiboeke van 4 films. Die belade van Robbie de Weer, Jakkalsdans, Die Laaste Tango en Jagveld, sy mees onlangse silverskerm kragtoer. Jagveld is nie net 'n lekker leesbundel nie, maar bied ook 'n oorsig oor die besonderse kuns van draaiboek skryf en hoe dit verskil van die tydsame ontwikkeling van 'n spanningsroman. Jagveld en ander draaiboeke, nou beskikbaar. En nou vir vars gedrukse top 5 van die week. Nommer 5, Elim. 4, On Your Bike. 3, Toer met Hoender. 2, Uitgereis. En nommer 1, Ink. Lekker lees met vars gedrukse.